Ja, maandag aand. En die kaptein sê, sy is reg vir waar ons heen gaan. Het lyk my ons maar as ek so na my goedjies kyk, gaan ons baie gevaarlike plekke rondvlieg. Maar nou ja, sy sê sy is reg vir dit. En die girl sê, hulle is ook reg. Hulle sal julle goed versorg daar in die vliegtuig. Ek neem aan, van julle het seker nou daai video gesien wat ek gemaak het oor hy fucking strike wat YouTube my gestrike het. Oor my concise medical misinformation. Maar nou ja, ek het sien dat ek nou nie iets belangrik gemis het nie. Aunt Chris Watkins, Elizabeth Creer, Nicolien. Ek het hom so 0.2 mm reën gehad net nou. Ja. Okay, Henry sê hy het vandag so 350.000 werkers aangestel. Hy sal NUMSA en WEF moet inlig. 7 leë baie uitgesit en hulle is chock-en-blok vol. Jy's lucky, Henry. Ek sê gisterand vir my vrou, ek het 3 leë korwe hier by my, die 2de jaar, en ek het nie een swerm gevang nie. Ons nou die tyd om swerms te vang. Andrew sê, dis winderig in Saldanha. Okay, Dirk Jacob sê, sy susterkind vertel vandag vir hom dat almal weet waarvan ek praat, maar niemand doen iets daaromtrent nie. So wat kan ons doen? Ja, is 'n goeie vraag daai, wat kan ons doen, jy weet. Ons moet maar versigtig wees met die goed. En die einde van die dag sê ek weer, sort jouself uit. Sort jouself uit. As jy jouself uitgesort het, en jou buurman het hom uitgesort, en die ou oor kan die straat hom uitsort, en die ou op die plot het hom uitgesort, en jy is 'n klomp uitgesorte ouens daar, op 'n hoop, dan gaan jy die kak kan handle oor. Maar dit begin by jouself. Sort jouself uit. Ek het toevallig vandag nou weer 'n boodskap van iemand gekry wat my vertel het van 'n bende wat uit mekaar uitval. Sê ek, dis wat dit is. Dink die mense begin ook nou wakker word vir die bendes hoor. Rianel, jy behoort dit te sien as jy net ek wil vir jou die link gee van die nuus man, yes, like. Jy sien maar jy moet jou notifications aansit. Jy moet jou notifications aansit, Rian. Dan sal jy kennis kry as die goed vrygestel word. Daar is die link na die nuus toe van vanaand. Jaco Kotse. Ja, logies, dit is 'n probleem, ons is min ouens wat betaal vir almal wat sy hoor. Dit kan, en dis onvolhoubaar. Dit is net nie volhoubaar nie. Maar nou ja. Ja, ek weet nie of ons vir Dawie gaan sien vanaand nie. Hy het my net vroeër laat weet
Hulle het vir hom gesê hy moet homself reghou om baie kort kennisgewing verskuif te word na 'n undisclosed destination toe. So ek het nou niks weer verder van hom gehoor nie. Maar hy het ook gesê hy sal net vir sy vrou sê, naand alter, net sy vrou sal weet waar is hy. Ja, kyk, logies daar by Oogies was daai ou myne was vol olie gewees, maar dis alles weg hoor. Daai kat waarvan jy praat, sy het dit alles verkoop. Nou ja. Ja, hier's my stofpad vra, hoe lyk ons so daai rocket van Elon? Dis interessant wat daai toring daai rocket gevang het hoor. En nou is daar weer 'n ander video wat rondloop en nou sê ja, hy gaan nou vir Israel 'n geheime wapen gee, fucking something. Weet jy maar, ek gaan luister toe maar na die video. Alles 'n klomp kakpratery en spekulasie en what if en maybe en dog ek ja nee, laat hulle maar aandonder. Lyk my ek het nie my wingman hier vanaand nie. Ek weet nie of hy in stealth mode is nie. Ek moet seker maak. Ja, hy lyk my hy is nie hier nie. Maar nou ja, dis soos dit is. Julle seker daai 2 nuusberigte gesien wat ek gepublish het. Ja. Kyk hierdie vloerplanke is daar is nie saal van hulle te smeer nie hoor. Daar is nie saal van hulle te smeer nie. Wat is sy naam? Women Mashawa. Hy het kaka gejaag aan Pretoria, maar hy was nou die aand op Boerbeskuit program, ek het net so skramskoot gekyk daar, maar hy is vas oortuig hy die regte ding gedoen in Joburg en nou weer die regte ding gedoen in Pretoria. En hy sê ewe dapper, as ek daarvoor gestraf moet word, moet hulle dit maar doen. Ja, en hier's like ek sien die crew moet uitspring want hier's 'n klomp nuwe mense by. Oh, David Hansen sê Pep have installed facial recognition cameras and checkers have started installing fridge doors. Ja nee, ek kan vir jou sê hulle is besig met planne die fucking vuil goed. Maar nou ja, jy weet, ons grootste probleem is, ons het nie regtig die nommers nie. Die vloerplanke het die nommers, maar hulle verstaan nie hoekom word hulle so gebliksem nie. Ek is besig om die ding met my in die hand te edit, hy sal seker môre, ek sal hom môre vrystel. Ek het hom gedoen, Juri. Hy het weer 'n paar giftige goed daar gesê. Maar ek sit nou en dink, ek moet weer een aand 'n live met hom doen.
wat julle vir hom kan vra. Maar ja, ek het vanmiddag 'n ander interessante video gesien van 'n joernalis wat daar in ek vergeet, ek dink Oklahoma was of ergens. Maar hy manne wil fokol weet van daai immigrante hoor. Daai ouens sê kyk hierso, hier by ons almal carry. En ons is nie bang om dit te gebruik nie. Ons gaan nie laat hulle hier met ons kom doen wat hulle gedoen het op die ander plekke nie. Maar dan weet hy nie, jy weet. Dis weer talk is cheap en money buys the whiskey. Dis tot op hy oomblik. Wanneer die chips down gaan, dan sê jy nou maar sien en of dit nou net big talk is. Ja, nee, kyk of ek nie vir ons 'n videoetjie het nie. Ja, ek het eene. Wat ek dink ek vir julle moet wys, kom ek maak julle nou moer onrustig. Ek gaan nou vir julle almal moerse onrustig maak. Net om vir jou te wys waarteen is jy op. Waar is die bliksemse ding nou? Wie is hy? Check hierdie story, boys. As jy nou wil onrustig slaap vanaand. Ag, damn it, nou kan ek nou sê vir my hy kan hom nie speel nie. Fuck it, weet jy. Hey, alright. Maar ek gaan hierdie een speel net om aan te sluit by wat ek vanmiddag in daai een nuusprogram van my oor Brics gesê het. Kyk maar vir julle self. Kyk of julle daar was. Nou sê iemand hierdie ouetjie hierdie kort gat, die tweede van links is blykbaar 'n DA ou. Ek sien nie, maar die byskrif by die ding was die Ministers of Finance of the Brics countries. En daai ou daar, wat hy nou daar staan, ek weet nie of julle my muis kan sien nie. Ek glo nie. Maar hy is nou op die kant. Hy's 'n ou wat so inkyk na almal toe en dan tweede van links af. Iemand het vir my gesê, ja, dit is die DA se adjunkminister van Finances. Ek weet nou nie. En nou sê pres vir my die vierde vlag van links af is ons vlag. Okay. So ek het dit ook misgekyk. Fuck. Maar dis nie ons, ek sien nie ons minister of finance nie. En ek nie, daai byskrif het gesê die ministers of finance. Niks gefokken praat van adjunkministers nie. Maar nou ja. Ek het 'n ander ding van Brics wat ek vir julle wil wys. Ons moet kennis neem van hierdie goed, boys. Brics is donders belangrik vir ons. Mense wat wil oorleef. Luister wat vertel hierdie ou. Brics meetings, there were very good agreements made regarding the financial and monetary sphere. Iran made good agreements with the Central Bank of Russia during the period when they were the secretary of Brics, and we had good agreements regarding the connection of card networks and monetary and financial cooperation, all of which we have raised in the Brics. For example, today in the Brics, the issue of paying for the transactions with local currency is one of the issues, and a very good agreement has been reached. Good agreements regarding global reserve payments and the use of bonds for payment were also made. We now have a global financial system based mostly on the IMF, the World Bank, and Western countries.
Unfortunately, due to the political interactions with those countries, today the world is considering other arrangements. Definitely within the Brics group of countries, such arrangements will be made between the member states. We have a payment system between countries based on local currencies. That was one of the topics of this meeting. China, Russia, and Iran are very interested in it. We have moved towards being able to conduct transactions with other countries in local currencies and reduce the role of the US dollar in international transactions. Russia has also made good progress. I think the Brics countries have developed well and will definitely develop in the future. The new development bank, created by Brics, can pursue many of the development goals of the Brics member countries. Because today, the World Bank operates within the framework of the goals of the United States and Western countries. We hope that NDB will play this role for the Brics member countries, and we want to become a member of NDB. Nou ja, wat vir my opvallend is, en ek het dit in hy nuusflits gesê waaroor ek gepraat het, is dat die gesprekke, ek hoor nêrens, niks van my bronne, praat hulle van Suid-Afrika nie, niks nie. Okay, Lou is hier uit Montana uit. Maar, ja, wel. Jean Ambish sê, dis vuurwarm en Nylstroom. Jy weet, my is dit 21 grade en soos ek sê, ek het 0,2 millimeter reën gehad. Maar nou ja. So, ek kan nie anders nie. Jy weet, en as jy nou mooi kyk, na die Brics lande, hulle is almal besig om moersekwaai, hulle eie ekonomie te stoot, laat dit bars hoor, want hulle doen besigheid met mekaar nou, dit is alles goed vir hulle almal. En ek het gisterand weer na 'n video gekyk van daai ek dink hy noem homself kaptein Traoré van Burkina Faso. Dis 'n merkwaardige ou daai hoor. En hy is besig om groot dinge daar te doen. Ek het vanmiddag 'n artikel gelees waarin die ouens dit sê. Hy luister wat die Russiese ouens vir hom sê. Hy doen nie goed wat die Russe vir hom daar sê. Toe maak die ou wat dit vir my gesê het, maak hy opmerking en hy sê, dit lyk vir hom ook asof die Russe is klaar met Suid-Afrika. Hulle wil fokol van hierdie ANC se kak weet. Hulle sien hoe donder hierdie ouens die land op en fok die ekonomie op en fok net alles op. En ja. Jenkins sê Suid-Afrika is in vir die minerale glad nie. Jy moet onthou die Brics lande, veral Rusland het alles wat ons het en meer. En saam met dit wat hulle nou uit die Sahel uit kan kry, want dit is baie korter vir hulle uit die Sahel uit. Hulle wil niks meer van Suid-Afrika se kak weet nie, en hulle is gatvol vir die hawens wat so opgefok is. Die Chinese spandeer groot geld in die hawens op die Ooskus en op die Weskus. Johannie Erasmus het die ander aand vir my net gesê, die hawens noord van ons het nou al omtrent 40% van die vrag weggevat van Suid-Afrika se hawens af. So, dit lyk net vir my asof daar 'n ding aan die gang is om Suid-Afrika te sideline. En nou gaan ek oor 'n ding praat wat 'n klomp ouens nou weer die bliksem in gaan maak, en dis hierdie mense wat so dryf met hulle fucking Cape Exit en Cape, wat 'n fok, ek weet nie, Escape Cape en wat alles. Hulle kan dit op hulle fucking magies skryf en met hulle hemde afvee. Daar's nie 'n manier wat XXX sal toelaat dat die Kaap onafhanklik raak nie. It's not gonna fucking happen. Nie vir twee redes. Eerste rede, die Kaapse seeroete. Die tweede rede is daai gas en olie op die Weskus. As nie 'n fucking manier wat hulle dit gaan abandon nie, man.
Daai ouens, maar nou kyk ek na daai klomp Nuwe Land en al daai ouens, almal van hulle. Heerlikheid. As 120,000 fucking groepies en bendietjies en Aboriginal stammetjies en Royal Houses en fuck weet wat alles. Dink ek so in myself, hy een setup. My hele tribe bestaan uit 22 mense. Fucking 16 is royalties. Dan hy ander tribe queen ding wat haarself so afgedruk het en toe nou allerhande demands gemaak het. Toe sê, ek kan nou nie onthou wat, sy wou een of ander trust in die hande gekry het. Toe sê die trustees, okay, kom vir 'n fucking DNA test, laat ons hierdie ding nou uitgesort kry. Toe sê nie 'n krieseltjie kooi in haar nie. Nou ja, wat wil jy nou sê? Roan Frieber sê die ANC is in die Wes as 'n gat opgekry. Dis nie heeltemal reg nie, ouma. Die Weste het die ANC aan die knaters beet en dis wat meer waar is hoor. Maar nou ja, groot gemors. Groot gemors. Dis al wat ek kan sê. Okay, my wingman het gesê hy is in stealth mode, so julle moet maar versigtig wees vir hom. Ek sien hier is dit genaamd Martin Serfontein. Van watter Serfonteins is jy? Ek is van die Bossie Spruit Serfonteins, Martiens. In elk geval. Ons Serfonteins is ons omtrent almal 'n familie, man. Ja, kyk wat sê Martiens. Ek het dit al baie gesê en as baie ouens het op my kop gekak het oor dit, jy weet. Maar ek sê weer. Kyk mooi. Kom ons kyk net na die laaste jaar, van die laaste Brics konferensie tot die een wat nou op pad is. Sien julle ergens in die media ooit een of ander senior regeringsamptenaar wat 'n onderhoud het met die Russiese ambassadeur? Fucking niks. Ek het so van die feeling, die Kremlin het vir daai Russiese ambassadeur net gesê, bly weg van die vloerplanke af. Whatever jy doen, bly net weg van die vloerplanke af. Nee, die B-52 sê hy is hier hoor, Renier, hy is hier. Hy sê Lynn, die Zambesi is basies droog, maar Lynn, ek het dit al 'n paar keer in my lewe gesien, dat hy so droog raak hier aan die einde van die seisoen, hoor. Dit is maar soos dit is, maar ek het vanaand, vroeër vandag, met Dawie gepraat, toe sê hy vir my dat, ek wil net kyk, wat was dit hy presies gesê het, hy sê elke druppel is kosbaar, okay. Maar dis maar net so droog daar by hulle ook en so, maar toe sê ek vir hom, jy weet, dit lyk net vir my nou, jy weet, daai Amerikaners nou so rondgefok met die weer, dat hulle nou sommer die hele Suider-Afrika se weer ook opgefok het. Maar nou ja, wat kan 'n ou nou sê? Okay, nou hier sê Prees vir my, African Idiot gee die antwoord van ons verteenwoordiger by Brics. Hy sê dis Ashore Sarupen, Second Deputy Minister of Finance of the DA. Ag my fuck. So low level ou. So fucking low level ou. Al die ander lande se ministers of finance is daar. Maar nou ja. Ek is so gatvol vir hierdie Suid-Afrikaanse politiek, julle wil nie fucking weet nie.
Ja, Gwen, Neil de Beer kan sê wat hy wil. Ek roep hulle vloerplanke. En ek het mos al verduidelik hoekom ek sê hy's 'n vloerplank. Vir die ouens wat al ooit in hulle lewe vloere ingesit het, weet, voordat daai plank regtig sy lê het en jy hom kan vassit, moet jy hom goed bliksem met 'n hamer. Ja. Ja, Yuri, hulle is vol. Amerika is vol van 'n klomp bose goed wat hulle nie mooi weet wat het hulle daar by hulle nie, maar ek het al vir julle gesê, ek het verslag gesien wat by die VVO rondgeflout het, waaraan gesê is, die mikpunt is om 100 miljoen immigrante in Amerika in te kry. 100 miljoen. Dan vat hulle die land oor, en dan consolidate hulle Amerika en Canada en Mexico. Dit is alles deel van daai one world shit, jy weet. Ok, daar sê Kobus nou hulle praat van Civil War in Amerika. Ek het 'n jaar terug al oor begin praat oor dit. Al wat ek sê ek is vir my, jy weet, van my trolley af om sulke goed te sê. Ok, Martiens, ja, dan sê hy heel waarskynlik deel van die Bossie Spruit clan, want daai is maar ons wêreld, daai wat jy nou van praat hoor. Daai Kroonstad wêreld. Maar dit is 'n gemors hoor. En logies jy lyk my shit Jordy skitter in sy besigheid. Hy weet Putin gaan hom se beere toestuur. Maar dit moet sommer vir Ramaphosa ook soms toestuur hoor. Maar nou ja, op die einde van die dag is dit nou maar net so dat ek kan nie anders as om net die idee te kry, Suid-Afrika word gesideline deur Brics nie hoor. Die eendag is Bric-merk gedoen, laas jaar. Waar die vloerplanke was, die bliksem in vir my oor dit. Maar ek sê, watch mooi wat gebeur na die Brics-beraad in Suid-Afrika. Op 1 Januarie 2024 vat Putin kontrol van Brics. En moenie verbaas wees nie, die mense wat weet hoe restaurante werk, by die deur na die kombuis toe is ook so 'n klein tafeltjie. Nou, Suid-Afrika gaan fok of by die groot tafel en by daai klein tafeltjie sit daar by die deur by die kombuis. Dis waar hy gaan opeindig. Nee, sê nie. Ons het niks om te bied nie. Fokol. Ons het 'n in sy donder in ekonomie. Ons het 'n klomp malmaniake wat die plek kommunisties wil maak. Putin en Xi Jinping wil fokol weet van kommunisme. Hulle weet wat het kommunisme in hulle lande gedoen. Nou kyk hulle vir hierdie vloerplanke en dan dink hulle by hulle self, leer die goed nie. Dan is die antwoord net die bliksems is onleerbaar. Ons weet mos hulle is onleerbaar. Just like hierdie area raak nou vol hoor hierdie girls sal moet spring. Kyk het almal 'n bietjie wit blits het en so. Ja, nou sê niks, hy sien vanaand die ANC 400 dae van GNU. Ag man, net government of national embarrassment is wat dit is. Vol sê hy het vandag langs, hy sê ek het vandag langs jou vriend gesit in die oogkliniek by Steve Biko. Wat 'n wiese vriend. Christo de Beer sê Suid-Afrika word gesideline deur die hele wêreld. Ja, miskien is dit ook so.
Is my buitendag sê die DA is die master of disaster. Ek stem 100% saam, ons moet fucking pas op vir die DA hoor. Net een ding baie mooi onthou, hulle is solid, XXX. Plus hulle is in hulle word ten volle gekontrol deur die Zionists, en that's the story. Ja, Yuri sê 'n waarding daar. RSA het nie sy kant gebring by die Brics bank nie. RSA wil net geld hê van die Brics bank af. En ek het al hoeveel keer sê, Brics is nie 'n charity operation nie, hoor. Ja, Simon the Prophet sê 'n waarding daar. Kyk wat sê hy. Rome statute says crimes against humanity arrest warrant for Putin, but no arrest warrant for Ramaphosa, who makes 140 crimes against humanity apartheid laws while accusing Israel of apartheid. What the fuck? Goeie vraag. Ek moet net vir julle sê, hoor, op die einde van die dag, ek sê vir julle, julle moet community netwerke aan die gang sit. Julle moet dit doen. Die groot stelsel gaan uitmekaar uitbliksem en hy gaan skielik uitmekaar uitbliksem. Julle ouens in die kleiner dorpies en so, julle moet begin om netwerke op te bou van wie verskaf wat van wie. Bou dit. Ek het nou mos veel al gesê, ek het nou maar gedink ek sal maar sulke beginpleintjies begin ding, jy weet, maar dat die doel van die ding is hy soos 'n suurdeegie. Julle het elkeen nou 'n suurdeeg, die ouens wat jy weet wat die pette voorraad gekoop het. Julle het dit nou, die suurdeegplantjie. Nou moet julle daai ding fucking van hom 'n brood bak, hoor. En dis net jy wat dit kan doen. En hoe meer julle onder mekaar julle netwerke uitsort, hoe beter gaan dit met julle almal gaan. Want julle bou 'n versekering vir julleself in, hierdie XXX kak gaan uitmekaar uitval. Skielik. Maar nou ja. Op die einde van die dag, sê ek net weer, die ouens in die Kaap, wat met hulle Kaap onafhanklikheid, hulle gaan nie regkom nie. Die Kaapse seeroute sê, nee, die Weste gaan julle nie laat gaan nie. En dan daai olie en gas op die Weskus, daar's nie 'n manier wat XXX hulle gaan dit loskom van daai shit af nie, hoor. Nou ja, die kaptein sê vir my, sy's reg, sy het die flight plan, so daar gaan ons, laat ek vir julle die nuusies gee wat daar is. Russian Prime Minister Mikhail Mishustin said that by 2028, the Brics group of emerging economies was forecast to account for 38% of global GDP, and the G7's share will decrease. Wel, dis soos dit is, dis die realiteit, want al die opkomende groeie is in die Brics blok. Hier is 'n interessante ene. Sri Lanka has decided to apply for membership in Brics and the New Development Bank. Ek het gewonder of Sri Lanka dit gaan doen. En nou is hulle in. En ek het gisterand weer 'n bietjie navraag gedoen. Ons diesel, baie van ons diesel, kom met bote wat van Sri Lanka afkom hier na toe. Luister na hierdie ene. For the first time in the latest conflict, Israel has struck in the Zagarta area
in northern Lebanon, adding that the IDF hit an apartment building where refugees were being housed. This is not a war, this is a genocide. Sputnik speaks to families seeking shelter in a Lebanese monastery. A Sputnik correspondent visited the monastery of Our Lady of Salvation in Bekfaya, which has become a sanctuary for those fleeing Israeli airstrikes. Nou vra ek julle net een fucking vraag. Wat gee daai donderse hakneuse die fucking reg om die noorde van Libanon te bom? Hulle doen presies dieselfde wat hulle in Gaza gedoen het. Hulle het in Gaza die noorde van Gaza gebom, dat daar fokol oor is en die mense het almal gevlug suid. En toe bom hulle in die suide daai vlugtelingkamp, daai tente. Ek sien vandag weer video's. Jesus, ek wou dit eers vir julle wys, maar toe besluit ek gaan dit nie doen nie. Waar hulle nou weer daar in Gaza so 'n tent vlugtelingkamp gebom het, nê. Slaan daai fucking tente en goed aan die brand. My jesse man, die mense brand fucking dood, kindertjies aan die brand. Jy weet, daai bliksemse goed. As hier mense my wil fucking vertel, dis die uitverkore volk se gat my fok. As hulle die uitverkorenes is, moet julle verstaan, is ons almal in ons donder en hoor, want hulle is 'n klomp fucking sataniste. Maar nee, hierdie fuckers wat aan hulle fucking lieste hang en hulle totties vry. Wat se kak is dit? Kan jy nie sien waarmee jy fucking deel nie? Dis nie mense daai nie. Maar nou ja. Wat ek kyk, dat ek nou nie hier agter raak nie. Ek is nou waar. Ja, ek was in Libanon gewees. Israeli channels report attack is imminent. Man, hulle kan hulle eie fucking gatte nie attack nie. Die Iranese is reg vir hulle. En ek het so veel feeling, die feit dat Dawie nie vanaand hier is nie. Die Iranese gaan fucking hard slaan. Hoor wat ek vir julle sê. Ja, Martiens Serfontein, hy sê, XXX is hard aan die werk met Namibië se olie en gas. Ons weet dit. The Zoer sê, petrol price could go up 300% if Israel does something stupid. Ja, Freedom and Truth sê, daai hakneuse het baie mag en hulle doen net wat hulle wil. Amerika is 'n fucking kolonie van Israel, man. En nou kan daai Amerikaners wat my luister kan nou maar die bliksem in wees, maar dis die facts. Okay, Johan Koetser sê, Rusland het blykbaar 'n klomp oorseese offisiere in Odessa geklap. Nog nie seker nie, maar ek vermoed Britte. Dit sal die tweede keer wees dat hulle 'n nes Britte daarvan kan uithaal, hoor. Ek is gefascineerd oor Odessa. Daar's nie 'n manier Putin Odessa nie kan vat nie. Maar Odessa het moerse geskiedkundige waarde vir Rusland. Want dit is waar daai Catherine the Great, wat hulle sê maar sy is nog wel 'n major argitek van Rusland. En dit was haar plek daar.
En hulle gaan dit nie los nie. Hy gaan dit nie los nie. Maar hulle wil nie daai stad verwoes hê soos wat Mariupol verwoes is nie. So ek dink die Russe sit en kyk mooi, laat die publiek van Odessa opstaan. Want dit was ook in Odessa, waar daai met die 2014 bullsap, waar hulle daai klomp mense in daai trade union gebou aan die brand gesteek het. En die mense wat by die vensters uitgespring het om van die brand af weggekom het, hulle op die sypaadjies doodgeskiet. En ek het een aand geluister na 'n gesprek waarin die Rus wat daar gepraat het gesê, die Russe het nie vergeet van daai ding nie, en wat hulle die donder in maak is die Oekraïners weet presies wie was die ouens wat al daai wandade gepleeg het, maar hulle het nie een van hulle vervolg nie. Okay, preesvra Victoria Newland in Namibië is, as sy Namibië is met julle weet as julle die kakboys. Nee, ek het al van daai Gesser al los en goed gesien, ek seil wyd by daai goed verby, want die meeste van daai praatjies rondom daai goed kom uit die Q bronne uit, en ek het daai Q bronne so 'n jaar en 'n half terug het ek hulle net almal op mute gesit by my. Ek wil nie van hulle goed weet nie, want hulle is elke dag kom hulle met 'n nuwe boom, boom, boom fucking uit, en dan is dit die ongelooflikste goed wat hulle kwytraak hoor. Jy het weer sien. Ja, ek weet nie, vir die van julle wat gemis het wat Herman gisterand gesê het. Jy sit in Suid-Afrika met hierdie angswekkende situasie. Die Reservebank is 'n privaat maatskappy waarvan die Rothschilds die beheer het basies. Maar daai privaat maatskappy met die FSCA wat nou by hulle is, het nou ook wetgewer en uitvoerende magte. Hoe die fok werk dit, boys? Vanmiddag het my admin bestuurder vir my laat weet. Tot nou word my industrie, die debietorder industrie, word beheer deur PASA. Nou het die FSCA gesê, nee, die Reservebank gaan nou kontrol oor dit oorvat, want PASA is nie onpartydig nie. So, kak my operation seker ook nou. Okay, ons was 400 mense in, dit het 'n bietjie gedip. Die meisies moet spring vanaand, hier is 'n klomp mense aan boord, hoor. Weer meer nie, ek dink nie, ek sal so 'n robot kry nie, in elk geval, die damn ding kos $30,000, ek het nie daai soort geld nie, hoor. Alright, laat ons weer op die nuus klim, hoor. Photos have emerged online showing the impact of Israeli strikes in Lebanon near a humanitarian convoy led by Boerbeskuit Governor Bashir Kada near the city of El Ain. The aid convoy was jointly operated by the Lebanese Red Cross, the Army and the UN. As a result of the raids, the highway on which the humanitarian convoy was passing has been damaged. One driver was injured. Jy sien wat doen hulle? Hulle voel 'n fok, hoor. Nou doen hulle dit wat hulle in Gaza gedoen het, doen hulle in Libanon. Hier is 'n interessante dingetjie wat julle oor kan dink.
Washington provoked Korea tensions in a ruse to justify the US military presence. The latest exchange of bellicose rhetoric between Pyongyang and Seoul is a result of another US-backed provocation geared to escalate tensions on the Korean peninsula. Geopolitical analyst and former US Marine Brian Bereletti told Sputnik, it is also a ruse to maintain a justification for the long-standing US military presence on the peninsula, not only to continuously threaten peace there, but to also allow the US military to continue threatening nearby China. Boys, hierdie Amerikaners is 'n fucking klomp warmongers en dis al wat hulle doen. Dink terug oor die laaste 30 jaar. Hulle is altyd besig om ergens iemand te fucking bom. Altyd. Maar uit van die berigte wat ek lees, is dit duidelik. Amerika is in die moeilikheid. Hulle is besig om uit sekere wapens en sekere ammunisies uit te ran. En hulle het nie meer die produksiekapasiteit nie, om daai goed in die volumes te maak wat hulle nodig het nie. En hoekom nie? Want hulle moes laat die green monkeys hulle voorskryf wat om te doen en hulle het toegelaat dat van hierdie hakneuse die dinge so manipuleer dat Amerikaanse vervaardiging is uitgekontrakteer na China toe. Nou kan die fucking Amerikaners, ek hoor hulle kan nie eers meer, hulle maak nie eers meer hulle eie antibiotika nie. Daai F-35 vliegtuig van hulle kan hulle nie bou as hulle nie parte en materiaal van Rusland en China kry nie. It's a fucking joke. A fucking joke. Maar hulle loop rond asof hulle nou is die mense wat vreeslike lang verslae en stories skryf oor hoe die Amerikaanse vloot sy geopolitical muscle wys en hy's nou omgespan om die aarde van die Weskus af tot by die fucking Ooskus. Of ja, dit sal nie 'n fucking dag lank vat nie as Rusland en China hulle gryp nie. Dan dryf daar nie een van daai fucking skepe nie. Daai soort skepe se dae is verby. Verby. Mesiele het daai goed floating coffins gemaak. Maar nou ja, ek sien hier is nog nuwe gaste op die plein. Dat die girls nou net bietjie spring. Ja, Freedom and Truth sê, Rothschilds beheer al die sentrale banke behalwe in 3 lande. Dit is een van die goed wat Putin gedoen het, maar hy het hulle uitgegooi uit Rusland uit. Ek het nou die aand vir julle vertel wat die Chinese se probleem is. Ja, Karen praat van daai moerse Russiese ambassade wat in Namibië gebou word. Maar Jesus man, kyk hierdie fucking ding wat in Pretoria is. Dis 'n fucking fort daai hoor. Ja. Nou sê hy nie Kroukamp. Hy het op die nuus gesê Lebanon, die noorde deel waar Israel nou so bom is Christen. Dis hoofsaaklik Christene wat daar bly.
Wel kyk, ek het nou die aand daai verslag gelees van daai dokter, hy bly daar ergens in Amerika en waar hy sê hy was daar in die Gaza gewees, 'n ER-dokter. En hy sê hy het nog nooit in sy lewe so iets gesien nie, dat hy sommer op een aand kry hulle 9, 10, 11, 12 kinders in, almal kopskote. Of kopskote of hier in die middel van die bors. Snipers wat so skiet. Fucking veel goed daai hoor. Ek hoop hierdie keer maak die Iraneese hulle nou fucking skoon. Maar moet net nie 'n moerse gat wees waar Israel was. Dat die Middellandse See daar instroom, dan sit jy 'n lekker lang kuslyn en al daai kak is verby. Daai goed is die gevaarlikste fucking goed op hierdie aardbol. Hulle is gevaarlik vir elke fucking mens wat lewe. Ek sien 'n video wat ek nou nie vir julle wil wys nie van hoe hulle het nou weer een of ander fucking geestelike moment daar waar hulle moet hoenders slag. In daai strate daar in New York word hierdie fucking hoenders, boys, julle kan nie glo nie. Julle het nou al gespring oor hierdie vloerplanke wat die beeste so slag en in die bloed rondrol en so. Daai kak sien met daai lokkieskap keppiesdraers met hulle check met daai hoenders so. Dis skrikwekkend. Andrei van Rensburg vra wie het gesê die rooi valk. Ja. Daar was dit was Johan Erasmus wat gesê het. Daar was Amerikaanse planne wat deur die Jode by ons uitgekom het en toe het ons nou daai ding gemaak en toe is daai planne nou weer verkoop aan die Chinese. Maar ons rooi valk is die helfte van die prys van 'n Apache. En hy is blykbaar 'n beter vliegtuig. Ja, Alvin Wessels, nou sien ek ander stories oor daai taat system. Hulle sê net dit kan nou 'n probleem vir Amerika raak, want daar's van die kommentators wat sê een alleen help nie eintlik fucking baie nie, hoor. Kyk wat sê Martiens. Triple X het heeltemal tred gehou met die planke se inefficiency nie. Ek bly hier want die planke is te useless om hulle lose instruksies uit te voer en die internasionale moondhede kyk verbaas rond. Ja, papa. Dis nou een ding van 'n vloerplank. Hy fucking ding kan nie instruksies vat nie. Ek het vanmôre amper hierdie twee van my gebliksem met 'n stuk ysterpaal hierso hoor. Dis 'n paar goed fucking 3 keer verduidelik. Toe sê ek as ek weer moet verduidelik donder ek hoor. Toe tik back dat ek luister. As jy nie wil werk nie, sit jou fucking ticket in en fuck off. Toe spring hulle om. Fucking goed is al by my van 1994 af. Maar nou ja, dit gaan rof. Ja, ons lê hier op die 390 man. Kom stoot hom nou oor die 400 boy share die bloody ding man. Hoor ek moet regtig vir julle sê daai julle moet mooi kyk hoor. As jy van die kanaal hou, maak net tog seker jy's gesubscribe hoor. Daai subscriptions maak 'n verskil. Iets interessant het met my fucking YouTube profiel gebeur hoor. Ewe skielik kan ek nou weer die like button sien van gisterand af. Kan ek weer die like button sien? Dis is al fucking maande wat ek nie daai like button kan sien nie. Skat maar waar is hy en dan druk ek daar like, jy weet. Skielik gisterand sien ek hier is hy. Maar ek het nou daai klein video gemaak wat ek op Telegram gesit het
oor daai banaliteit, fok, medical misinformation. Ek weet nie hoe werk hulle koppe dit fokken uit nie. Toe klaar by die ouens op Twitter, toe sê die ou, waar kan ons dit sien? Want ek sê toe ander, ek is al so gatvol om met bots te fokken probeer argumenteer. Toe sê hy vir my, hoor ek sê nie 'n bot nie hoor. Waar kan ek hierdie ding sien, laat ons dit kan sien wat, toe sê ek, jy kan hom nie sien nie, want die donders het die ding gedelete. Toe ek het hom afgelaai en sny toe daai stukkie uit, en in daai videoetjie sit en nou vir hulle die link gegee, dat hulle kan gaan sien, wat so sotheid is dit. En nou ja. Ok, Prees sê die FSA se ambassades vir Afrika se datasentrum is in Midrand. Ok, kyk wat sê Zoor. Israel will attack Iran before the US elections. Ha! Israel gaan hulle gat sien nou maar. Hulle gaan hulle self vasloop hierdie keer teen Iran hoor. Dis al wat ek vir julle sê. Ok, African Idiot sê, Tshwane se nuwe Meyer komitee het 6 females. Hulle lyk definitief nie soos ons crew nie. Zoor sê, America sent 100 US soldiers to maintain the thought system. It's a suicide mission. Ek sê ook so. Daai ding gaan nog nie eers mooi geparkeer wees nie, dan weet die Russe, die Chinese en die Iranese presies waar staan hy. En hulle moet maar kyk wat maak die Russe met die fucking Patriot systems daar in Oekraïne hoor. Good night, Mark. Mark Lou. Ja, wel weer maar, ek het dit mos al gesê, nie al die Jode is Zioniste nie hoor. Maar ek het al video's gesien, die ouens word, daai Zioniste onderdruk die mense geweldig. Ok, Christo sê die nuwe orkaan opkomende hurricane se naam is Nadine. Sonja Legrand sê, vra net om verskoning vir nommer 7E aan. Hy is in die bos besig. Ok. Jy Stefanie is rof. Waldo, ek twyfel baie sterk of jy reg is as jy sê China sal Vietnam gryp en so. Gaan nie. Die Chinese maak nie oorlog nie hoor. Hulle weet dit is dit 'n mors van geld. Hulle doen dit nie. Ja, Renier, hy is 'n Vaselina. Hy is 'n Vaselina. Maar ek sien Hamas, nee, Hezbollah, het 'n Israeli barakke bygekom met 'n drone, 'n moerse klomp. En hulle het die chief van een of ander iets daar, die main spanner, het hulle, hy's dood in daai aanval en nog, ek weet nie hoeveel nie, en 'n moerse klomp het ernstig seer gekry. Maar nou het ek met 'n ander
ou wat ek mee gesels, en net vir my gesê, van die bronne wat hy volg, sien hy daar's moer baie Israelies, wat besig is om, Israeliese soldate wat besig is om uit te klim. Hulle het 'n probleem met rosters ook. Maar nou ja, kom ek speel vir ons 'n paar videoetjies, nuusvideo's. Ek is nou gatvol oor dat daai een video nou nie wou speel nie, en wys hoe daai vloerplanke deur vensters en trollies en goed glip. Jy kan dit nie glo nie, man. Luister 'n bietjie wat sê hierdie man van Poland. Ek dink die Pole is ook... Dear leftists, I'm very happy to take part in this debate about democracy in Europe. So let me give you some example of very major democracy in Poland, over 1,000 years of tradition of Polish nation. Polish nation rejected you, dear leftists, 8 times. 8 times in a row you have lost elections in Poland. So get used to it, because that's number one. Let me give you some data about Poland and Polish democracy. The lowest unemployment in the European Union is Poland. The highest GDP after COVID in the European Union is Poland. One of the lowest debts in the European Union is Poland. So don't give us this rubbish about the need of educated immigration, as we heard yesterday. We don't need your doctors, we don't need your engineers. Take them all and pay for them. We don't need them. You know why? Because there is 0 terrorist attacks in Poland. Why? Because there is no illegal migration in Poland. So don't give me this look. Don't give me these arguments about the populism, because this is a fact. This is your data from Eurostat. So we don't need your engineers, we don't need your doctors. Take them. Do not teach us. Do not teach us about democracy, because we know what the democracy is. So learn from Poland. Be like Poland. Thank you very much. Man, ek sê dit jammer hulle, daai fucking Pole soek so kak met die Russe. Want ek is doodseker as hulle nice met die Russe gewees het, dan hulle lank al daai stuk aan die weste van Oekraïne vir hulle gevat. Putin so gesê, ja, vat hy ding man, ek wil net nie vat dit vir julle. Maar nee, daar's maar so 'n groepie daar wat die helse ding met die Russe het, en daai fight tussen Pole en Russe, dis gebaseer op daai vorige president. Al was 'n vliegtuigongeluk gewees waarin die president se broer dood is, en hulle het die Russe beskuldig van dit. Maar toe kom die goed agterna uit. Nee. Dit was politicians wat op die plein was, wat vir die flight crew gesê het, vlieg. Die flight crew het gesê, hey, ons moet omdraai, ons kan nie hierdie weer is te kak. Toe sê hulle vlieg, en toe kak hy vliegtuig in die hek. Maar nou ja, dit is nou maar so, jy weet. Maar ek wil nou hierdie videoetjie vir julle speel. Dit het nou die Amerikaanse, een of ander Amerikaanse senaat ondervraging uitgekom. Ek word flou toe ek dit sien. Luister na hierdie kak. Pregnant? Of course they can. Are you qualified to be here? Yes, I have a degree, Senator, sir. What kind of degree? Like on a thermometer? It's all fun and games until your son comes home pregnant. How exactly does a man get pregnant? Is that a serious question? Maybe Dr. Pushhard can answer that one. She's sitting right there. We're delivering more than a promise. How does a man get pregnant? It's called rearing a child. Are you sure? With all due respect, sir, I'm the expert here. I'm confused. What hole does the baby come out? They're called rectal births or butt babies. Fuck. Kun jullie daai ene glo?
It's called a rectal birth. Maar nou ja, dis die wêreld waarin ons lewe, boys. Dis die wêreld waarin ons lewe. Nou kyk bietjie hierdie. En net dat daar nie misverstande is nie. Dis nie ergens hier in Suid-Afrika nie, boys. Dis in Engeland. Ag, my fok, nou wil hy ook nie speel nie. Bliksem. Nou, wel. Ek het nou hier 'n video wat ek vir julle wil speel. Waar hierdie ou nou hierdie gender ding baie mooi saamvat. Luister gerus wat sê hy. Should turn off to men and a lot of women, by the way. A lot of women are turned off by this. And the hyper-feminization of American culture is going to be. And what's the best they have? They have Obama kind of quietly lecturing you in Southern parlance. Y'all gotta get behind Kamala. Let's just understand, his sales pitch was she grew up like y'all and she understands y'all. That's the sales pitch? No, these men are saying, no, you don't understand, Mr. Obama. The entire culture is against us. It's guilty until proven innocent on college campuses when it comes to sexual harassment. Political correctness is raining terror on our ability to make jokes and speak freely. Young men are struggling to find employment. It is harder than ever to find mates. Feminism has made it very hard to even speak to women without them saying something that could make you accused of a unforgivable sex crime. You see, it's very interesting. What you're witnessing is really promising, actually. You're seeing the death of race-based identity politics and the rise of an identity politics that actually is rooted in a distinction that matters in God's economy and one that doesn't matter. Distinctions that don't matter are race. It means nothing. Neither slave, nor Greek, nor Jew. We are all one in Jesus Christ. Got it. Distinctions that do matter, though, is male-female and distinctions. Absolutely those matter. God made male and female distinct and different. Those distinctions are trying to be eradicated. That's also part of the agenda, which is they're simultaneously trying to abolish women through the trans thing and the Title IX stuff, and abolish men. Abolish men through shut up, we're going to lower your testosterone rate and turn you into a beta. Now, I want to play this piece. There's so much tape here on this, so much. And it's very rich and very deep. I think the best piece of tape here for me to play is this new Kamala Harris advertisement. Again, she's sitting on like $1 billion. She's raised a ton of money. She might be not sitting on $1 billion, but she's raised $1 billion. And they're panicking. So they're throwing everything they can up against a wall to try to win back men. And let me tell you, this is not how you win back men. This video is a mockery. I thought it was a parody. I thought this was done by the Babylon Bee. I thought this was done by AI as some sort of mockery of the Democrat Party. But no, this is an official advertisement from the Kamala Harris campaign. Are you man enough? Is the name of the advertisement. Let's play cut 141 of a bunch of, I'll let you fill in the words. Play cut 141. I'm a man. I'm a man. I'm a man, man. And I'm man enough. I'm man enough to enjoy a barrel-proof bourbon. Neat. Man enough to cook my steak rare. Man enough to deadlift 500, then braid the out of my daughter's hair. You think I'm afraid to rebuild a carburetor? I eat carburetors for breakfast. I ain't afraid of bears. That's what bear hugs are for. I'll tell you another thing I sure as shit am not afraid of. Women. I'm not afraid of women. I'm not afraid of women. They want to control their bodies? I say go for it. They want to use IVF to start a family? I'm not afraid of families. They want to be childless cat ladies? Have all the cats you want. Woman wants to be president? Well, I hope she has the guts to look me right in the eye and accept my full-throated endorsement. Because I'm man enough to support women. Man enough to know what kind of donuts I like. Man enough to admit I'm lost, even when I refuse to ask for directions. Man enough to not ban young women from reading Little Women. Or one of those pants books that the sisters like. I'm man enough to raw dog a flight. It sucked. Not worth it. I'm man enough to be emotional in front of my wife.
In front of my kids. In front of my horse. I'm man enough to tell you that I cry at Love Actually. Good Will Hunting. West Side Story. That and Predator. And I'm sick of so-called men domineering, belittling, and controlling women just so they can feel more powerful. That's not how my mama raised me. I love women. I love women who support their families. Women who decide not to have families. Women who take charge. And I'm man enough to help them win. I mean, I have so much to say to that. The first thing I'll say is, was that a political advertisement or like a disciplinary lecture from some DEI purple-haired 45-year-old pre-diabetic woman in college saying, are you not man enough to vote for Harris Walls? Don't you cry in front of your girlfriend? That was written by women. The Democrat Party is all a bunch of scolds. But here's the thing. That right there is a mark of a losing campaign. You don't make a video like that if you're confident you're standing. That is a screed is what that is. That is like, why aren't you voting for us, men? Let's have AI try to come up with some sort of language processing. And I will say this as crisply and succinctly. If you are a man, you're already thinking about this election probably correctly, but you know this. If you're a man, you have a moral obligation to vote against Kamala Harris. You have a moral obligation as a man to protect masculinity and the survival of men to defeat the Democrat Party and elect Trump. Cliff Maloney joins us next. Ja, hy dink dit is 'n bekvol wat hy daar gesê het hoor. Maar dit is 'n probleem. Ek het dit gisterond, ek dink gisterond of gisteroggend of somewhere het ek dit genoem, jy weet. Ek het 'n vermoede dat hierdie emaskulasie van die mans is wat aanleiding gee dat mans hulle vrouens bliksem. Want hy man wil op 'n stadium ergens wil hy nou sy man laat geld, jy weet, en dan haal hy dit op sy vrou uit. Vir alles hy nou nog 'n bietjie strand is, dan hak jy ouens uit, want hulle is nie meer mans nie. Maar nou ja, dit is nou maar die wêreld waarin ons lewe. Net sien of ek nog 'n videoetjie het. Het julle daai oor die Brics currencies gespeel? Ek gaan nou hierdie ene speel nou, ek weet nou nie of YouTube my weer gaan strike oor die ding nie, maar as dit dan so is, dan is dit so. Hier kom hy. Ja, nee, kyk. Imagine dit gebeur met jou. Ja, Rowan Freeway sê baie min manne is eintlik mans, nee, dit is weer die metro men en al daai goed. Ooh, yes, like boys. Ja, nee, kyk. Dit was 'n goeie een daai hoor, baie goed. Maar nou ja, dis nou maar soos dit is.
By my drein die weer en ek sien my reënmetertjie sê ons trek al by 0.7 millimeter. Just like, dis kwaai reën hoor. Dis 0.7 meer as wat ek gister gekry het. Ja, ek is nogal nou, hoop nou, ou Dawie is daarom veilig, man. Ek glo hy is veilig. Feit dat hulle hom kennis gegee het en gesê het, luister, maak reg, ons gaan jou evacuate na 'n undisclosed destination toe. Sê vir jou, hulle kyk na hom. Ek kan nou nie te veel oor hom sê nie, maar dit lyk my, al wat ek weet is, hy's 'n eister met wat hy doen daar. Maar nou ja, dis soos dit is hoor. Op die einde van die dag wil ek net weer 'n keer sê, like, julle moet na mekaar kyk. Julle moet in julle eie gemeenskappe julle netwerkies regmaak en so. Maak net seker, jy weet, die ouens wat in jou laar is daarom nou jou dam se eende hoor. Jy wil nou nie daar op jou dam, op jou ene dam, wil jy nou nie daar fucking paar makoue hê en so nie. Maar dit is baie belangrik. Hierdie netwerke, dit gaan die oorlewing wees, dit gaan ons oorlewing wees hoor. Ek het nog die hele tyd gesê, as dinge skeefloop hier by ons, hy gaan skielik uit mekaar uitval. Skielik. En ja. Ja, Leon, jy's reg hoor, en ek sien baie Israelies gee pad. Het Israel uit hoor. Ek het na 'n gesprek geluister waar hulle met 'n ou gepraat het wat gewaai het daar, en toe sê hy, is dit gatvol vir daai stories wat daar aangaan. Dis elke dag is hulle op naalde en spelde, want daai Zioniste verstaan nie die ding van leef in vrede met jou bure nie. Nee, hulle wil almal altyd fucking oordonder. Ja, jy's like David, ek weet nie, kom ek kyk, wat sê die ouens wat weet? Wat sê hulle? Nee, ons daarom 228 likes hoor. En dan natuurlik het ek 'n goeie dosis dislikes ook. Dit laat my lag. Ek lag vir dit. Dis 'n goeie reg. En ons kan nie almal van dieselfde ding hou nie. Maar nou ja, op die einde van die dag moet julle dit verstaan. Hoe belangrik is dit? Dat julle local netwerke reg het hoor. Want dis hoe jy gaan oorleef hoor. Daai local netwerkies moet reg wees hoor. Want no man is an island. Dit is 'n fact hoor. En ons moet daarop attent wees, want ons gaan mekaar nodig kry. Maar jy wil daarom nou nie die ou wat jy nou nodig kry, moet die ou wees wat jou nog onder kry nie hoor. Want dit is, ja, ek het lanklaas vir Zeilentie gesien, hy is ook maar besig en dit is 'n slegte tyd vir hom. Hierdie is vroegoggend by hom, jy weet. Ou werk hard. Ek was impressed geweest, hy het vir my foto's gestuur van, hy het vir hom
nuwe toerusting gekry vir sy uit 'n rysplaas daar in Kambodja en 'n piesangplaas. Boerseun wat nou met rys en piesang boer. Maar toe sê hy vir my, wys hy vir my foto's van die jesing is oulike equipment wat hulle daar het hoor. Blikskotels, ek het klein bulldozertjies wat hulle nou met die rys oes. Ja, daai ding. Maar ek het die ander dag moes vir hulle daai outomatic goed gewys. Daar het hulle daai masjienkie gewys wat die ouens koop om die rys mee te oes. Maar nou ja, dis wat ons het. Ek dink ek het nou al die nuus wat ek vir julle wou gewys het ek gewys. Net kyk of daar nie slides is wat ek nie gewys het nie. Okay, hier is 'n oulike ene wat ek nog moet gewys het nie. Kyk wat sê hy. Om oud te word is vreemd, want jy is nog steeds daai selfde entoesiastiese kind, vasgevang in 'n liggaam wat sy warranty besig is om te verval. Maar nou ja, dis soos dit is. Ja, ek wil vir julle daarom sê, dat by al die uitkanke wat ek vang, kry ek ook daarom baie goeie boodskappe, jy weet, van mense wat waardeer wat ek doen. Roan sê nou wildsplase en grasvelde het die jaar erg gebrand. Ek het een keer 'n fietsmaak of 'n briekmerk, ek dink 'n briekmerk gemaak oor die veldbrande. En kyk, ek dink wat ek sien dit maar self. Die probleem met die wildboere is die meeste van die ouens se gronde is nie so onbeperk groot. Jy weet dat jy kan nou sê hy het 'n hele moerse natuurlike ekosisteem daar nie. En omdat die goed toegekamp is vuur vir daai ouens 'n nagmerrie. Nou ek het dit hier op my eie plek gesien. Hoe die sekelbos, want toe ek die plek gekoop het hier was plekke waar jy kon nie eers daarin loop nie hoor. Want die sekelbos het alles toegegroei. Nou sekelbos, hy groei, as hy so dig raak, dan maak hy so een lang loot en dan vrek die bly ding en so. So daar's baie brandstof wat opbou daar in die veld. So as die ouens nie hulle weet hulle velde gereeld skoon maak nie, dan kry jy hierdie probleme as die vuur kom, is hy weg. En dan brand verskriklik. Ag, ek sien dit hier by ons in die vallei, het ek ook gesien, jy weet. Dis bad as dit gebeur, maar ek het hier net na die plek gekoop het, die eerste jaar na die plek hier gekoop het. Ek en my vrou een Saterdagmiddag hier so amper. Ons het in die sitkamer op die mat gelê met nat handdoeke om ons gesigte. Ek het net ook ons huis gaan afbrand daai dag. O maat. Maar dit was ook die fucking laaste keer wat dit gebeur het. Ek het daai volgende week en ons ingeloop en toe die plek nou gebrand en ek daai sekelbosse uitgefucking haal. Seker
8 middens, so hoog soos hierdie, jy weet, 8 ton trok met 'n ram om. Segelbos uitgehaal. En ek het maar net 14 hektaar hoor. En ons het skoongemaak like hell. En wat interessant was, toe ek eers die segelbosse uit het, want ek het net groot bome gelos. Marulas en kiaat, ek het baie kiaatbome hier by my. Kiate en van die ander groot bome, ek het olienoutbome en sulke dinge. Maar soos daai fynbos skoongemaak en uitgehaal en reg. En die volgende jaar het ons begin om 2 keer 'n seisoen, in die somer 2 keer, ons sny ons die gras met bushcutters plat. En dit was opvallend om te sien hoe die gras teruggekom het en 'n comeback gemaak het hoor. En aanvanklik het ek baie tamboekie gras gehad. Maar hoe meer ek gesny het, hoe meer het die ander sagter grasse opgekom. Nou het ek nie meer so baie tamboekie gras hier by my nie. En ons sny om die huis 100 meter. Kort. Die gras is kort gesny. Kort gesny. So as die vure kom, ja, dis nou nie lekker om dit te sien en so voort, maar dit pla my nie, want dink daar is nie eintlik 'n gevaar in die goed nie. En dis wat met die wildboere verkeerd loop, jy weet, hulle is so bekommerd oor hulle wild en hulle is so bang en hulle protect alles en protect, maar daai brandstof, en jy sien dit in die plantasies ook. In die 70s en die 80s het ek baie met bosbou se ouens te doen gehad. En dit was 'n groot ding gewees om die plantasies skoon te hou onder. Maar toe na 94 met al die veranderinge wat gebeur het ek maar gesien hiervan as ek ry Sabie toe en so, die bosse word nie, die plantasies word nie meer skoon gemaak nie, want as daai plantasies skoon is en die vuur kom, dan brand die vuur op die dennenaalde onder die bome deur, of hy brand op die fyn gras onder die bome deur, en die bome brand nie. Maar nou staan die onkruid, by jou kop verby, in daai plantasies. So as die vuur kom, dan vat daai goed brand en dan brand die bosse af. En ek het een aand na 'n video gekyk van 'n ou in Australië, 'n Aborigine ou in Australië, want die Australiese regering het mos op 'n stadium 'n wet gemaak, die mense mag nie voorbrande maak nie. Maar daai indigenous ouens het net vir hulle gesê, vlieg nie julle donder, ons brand. Ons voorouers het dit gedoen en ons brand. En toe wys hulle nou video's as die ouens brand, dan brand die vuur, maar dit is eintlik 'n koue vuur, en hy brand laag, want daar is nie, jy weet, brandstof nie. So, want kyk daar in Australië is die bloekombome is mos nou 'n natural ding daar en so. En in die plekke waar hulle nie meer kon brand nie, heerlikheid, so 2 jaar terug, was dit verskriklik hoe daai ouens se plekke afgebrand het daar. So, dit is 'n groot ding. Ek onthou ook van my familie wat daar in die Vrystaat gebly het. Hy het sy lyndraad, het hy gedis aan die einde van die seisoen, as van die winter, aan die einde van die somer. Dan dis hy 2 rye met daai moerse, ek weet nou nie hoeveel skaardis is dit nie. En dan sny hy al sy velde, want hy het ook met springbokke geboer en sulke goed. Maar dan sny hy oor al die velde, kruise, met daai dis van hom. So, as hulle vuur kry, dan gaan hy op daai brandpaai van hom, en hy check nou mooi waar kom die vuur vandaan, en dan steek hy aan en hy brand terug. Sy plaas het nooit so afgebrand, soos wat die ouens se goede afbrand nie. Maar ek het een aand na hom gesit en luister, toe jy weet, want ek was daar gewees op 'n tyd toe hulle besig is om daai brandpaaie van hom te sny en so voort. Toe sê ek, eers like, maar dit is baie tyd en so, toe sê my fok. Die Vrystaat is grasveld. As die wind kom en die vuur kom, hy hardloop hier oor in minute, dan is hierdie plaas afgebrand dat hier niks is nie meer. So, baie van die brandskades wat die ouens doen, is omdat hulle nie brand nie.
Want ek weet, toe ek 'n jong kind was, my oupa hulle het gebrand, ou maat. Want as hulle nie daai brande doen nie, dan kom die weggolfvure en dan brand dit in elk geval en ons al skade. Ja, Sonja, ek weet die poaching is woesie by ons. Dit weet ek vir 'n feit, hoor. Dis baie rof, hoor. Nou net kyk, nou nie iets belangrik gemis het nie. Jy moet nooit vergeet nie, Afrika is gevorm deur vuur, hoor. Okay, Koos Swart sê olifantskamp in die Kruger Nasionale Park besig om af te brand. Oh, shit. Maar nou ja. Wat het Gawie Leroux gesoek, Prees? Okay, ek sal vir julle die link gooi sommer hier in die gesprekke, hoor. Hier kom die link na my Rumble profiel toe. Daar is die link vir wat XXX is, hoor. Nou ja, dit was 'n lekker flight. Die meisies gaan nou gou die goedjies bymekaar maak. Sê dankie vir julle geselskap. Dit was 'n lekker flight gewees. Eers dan nog 'n paar oulike girls hierdie, hoor. Jo. Kaptein sê sy maak die laaste draai nou. Die liggies is aan. En ja. Belangrik, die crew is baie happy, hoor. Hulle sê dis vir hulle lekker om saam met julle te vlieg ook. Maar nou ja. Net seker maak dat ek nou nie onverwags gevang word nie. Ek wil vir almal van julle sê baie dankie. Dit was nou 'n lekker flight gewees. Hulle sê hulle het 'n missieljaatkat daar aan die buurte al vir jare. Jy kan maar sê hy's cute, ou maat. Dis nou een ding, ek is nie 'n jag. Ek jag glad nie meer, nee. Toe ek jonger was het ek, maar ek doen nie. Maar daai goed, ek peper vir hulle as ek vir hulle sien, hoor. So bliksemse ding daai, wat een in my een hoenderhok ingekom. Seer. Hy maak 5 hoenders dood. Hy vreet net die krop en die kop. That's it. Maar hy maak 5 dood en hy vreet 1 se kop en se krop. Nee, daai is 'n moordenaar, hoor. In elk geval. Daar gaat ons, man, hè? Lekker slaap. Hoor die man, 11.